Goeiemiddag vriende, ek groet julle vandag met my werksklere, in die tuinwerkklere. Ons het vanmiddag 'n projek aangepak en besluit om blommetjies te plant. Ek moes eintlik 'n before foto geneem het. Ons gaan vir julle die after wys, maar die grond was baie hard. Dit is 'n nuwe seisoen, nuwe lewe, nuwe groei. En is tyd om te plant. Maar eers moet die mens die harde grond breek. Ons het die groot vark gevat en nat gemaak toe en met die klein varkie en die groot vark en die klein een in die hark en uiteindelik toe is al die blommetjies in. Ek wil graag 'n vers met ons deel, soos wat die son nou sak in die weste. Kom ons bid saam. Liewe Heer, baie dankie dat ons deur nog 'n week gekom het. Dankie Here vir al die liefde en die genade. Dankie dat U in beheer is van die seisoene en dat dit 'n bewys is dat U die God van die heelal is. Here, ons wil vra dat U op 'n spesiale wyse nou met ons sal spreek. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek lees vir ons uit Hosea hoofstuk 10 vers 12. Saai vir julle volgens die eis van geregtigheid, maai in ooreenstemming met die liefde, braak vir julle 'n braakland, want dit is tyd om die Here te soek, totdat hy kom en geregtigheid oor julle laat reën. Is dit nie wonderlik nie? In Engels sê dit, break up your fallow ground. So die grond breek, en die Here gaan die reën stuur, en ons moet eers die eie ek laat breek. Ons moet val op die rots Jesus Christus en ons moet breek en dan gaan die laat reën op God se volk val. Ons is nou by dag 5 in die 40 dae van gebed. Ek wil u vra om te volhard en mag die Here 'n wonderlike werk in my en u lewe doen. Soos wat die Sabbat nou begin, kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Liewe Heer, ons sê vir U baie dankie vir U liefde en U goedheid. Here, dankie dat ons die Sabbat het om opnuut met U in verbinding te tree. En Here, die wêreld is so gejaag, maar dankie dat ons in U stilte en vrede kan vind. Here, ek wil vra dat U op 'n spesiale wyse met ons elkeen sal wees in hierdie Sabbat. Spreek met ons harte. Trek ons nader aan U. En Vader, ons wil vra dat U asseblief sal help dat ons die grond, daai harde grond, klipharde grond van ons harte sal opbreek. Mag die water van die lewe ons sag maak. En ek bid, Here, dat daai wonderlike plante van liefde sal groei in ons lewens. Mag daar baie vrugte wees, pragtige blomme, 'n wonderlike oes vir U. Here, ons wil onsself nou oorgee aan U en wees met daai wat siek is, daai wat treur, daai wat deur moeilike tye gaan. En ek bid, Here, dat U liefde ons almal sal omring. Ons gee nou onsself oor aan U en ons wag op U. In Jesus naam. Amen.